Dagenos Parkway rond te move vanaf angs na vrede. Nou dit het iets met my oor gekom hierdie week en ek gaan nou 'n bietjie meer daaroor praat, maar ek wil jou heel eers eens vat na 'n punt toe wat ons al in 'n vorige reeks ook na gaan kyk het, en snaaks genoeg toe ek nou volgende die skilderye afhaal, die skilderye heel aan daai kant, is die presies dieselfde punt wat 'n kind geteken het. Wie het al hierdie punt gesien? Ook by die vorige preek natuurlik ook, né? Kan julle hom sien? Nou, die persoon wat hierdie skildery gemaak het, die ding se naam is Scream, soos wat ek gehoor het julle sê, is Edward Munch, wat hierdie skildery geskilder het. Nou, ek is nie 'n expert op skilderye en kuns nie, maar ek dink nie ek sal dit graag in my huis wil ophang. En ek en my vrou stem ook elk van die woord een woord kuns in die huis sê, want ek sal 'n surfboard print en steen en al die goed wil op en sy nie. So ons bly maar by foto's van die kinders en so. Maar ongeag hierdie print, hoor nou mooi, was hierdie print verkoop 2 Mei 2012 vir 120.000 miljoen. Nou, ek gaan nou nie zoom op jou trekkie, want ek het die bedrag oorgesit in na rand toe, maar dit gaan iets soos 1.72 miljard rand wat hierdie punt gemaak het in 2012. So die persoon wat hom gekoop het met 'n paar rand het, he. Maar as een mens na hierdie sad prentjie kyk, is dit 'n gesig van vol vrees en angs. En alles is so half wobbly, né? As jy so daarna kyk. Nou die story, dis wat ek nou by uit wil kom, agter hierdie skildery, was die inspirasie wat Edward gehad het, waar hy en sy twee vriende gaan stap het, en op 'n oomblik daarvan albei kante af, hoor mooi, hierdie oorverdowende geluide van pyn en seer gekom het. En die geluide was so geweldig dat hy sy oë moes toegedruk het om te probeer oorleef. En waar hy gestap het, was in die straat af waar 'n psigiatriese hospitaal is waarvan sy suster 'n pasiënt is. En verder af in die straat weg was 'n abattoir. Nou, wie weet wat 'n abattoir is? Hè? Slagpale. Ek net kyk of jy hom nog jou Afrikaans ken. Maar ook okay, ons onderwys is ook nog hier, so dit. Ja, so nou moet jy dink hierdie angstwekkende geskree en ek was al daar naby Stikland gewees, want ek destyds was daar nog mense wat daar nog gebly het op die gronde daai tyd op Stikland se gronde die kant. Toe was albei kante nog aktief. En terwyl ons daar by die mense kuier, hoor jy hoe skree die pasiënte. Nou ons kan baie krities wees omtrent hierdie skildery. Maar dit som baie keer ook die donker in ons lewens op. Soms gebeur daar goed in ons lewens wat ek nie daar wil hê nie. Wat dit moet ek enkry. Ek wil dit nie handle nie. Nou, angs kom in verskillende vorms na mense. Slegte nuus kom altyd op 'n ongeleentheid. Het jy al ooit gehoor en agtergekom dat slegte goed of nuus nooit op 'n goeie tyd kom?
sit jy vanoggend hierso met verhoudings wat nie lekker werk nie. Finansies wat nie net in 'n plek wil kom in jou lewe nie. 'N oorvol skedule, kinders, die ekonomie. Daaroor ek nou juist hier weet, Vrydag het Moody's Suid-Afrika is die laaste ouens wat Suid-Afrika afgegradeer het. Polities, politiek. En dan besef 'n mens die realiteit van hierdie stuk in die wêreld. En ek het ook hier angs die afgelope tyd en hierdie week was 'n klem wat en was nie die storm nie. Miskien het jy angs oor die storm gehad. Maar ek voel geruime tyd oor ons gemeente hier angs en ek voel so magteloos, want ek wil so graag hê, daar moet soveel meer gebeur, maar ek weet ook God het my opdrag gegee om goed te praat in hierdie gemeente wat mense nie van hou nie. Maar daar nog steeds ek mense, ek is angstig, want ek wil graag hê, ons moet vooruit gaan, ons moet vooruit poe, en baie keer ons as mense wil graag hier op plekke wees, op ander kerke, en gaan eerlik wees, waar dit lekkerder lyk, lekkerder sit, lekkerder sing, al hierdie goed. En ek is nie 'n charismaat waar ek wat ek soos hierdie mense kan, maar nog steeds het God my geroep en ek kan nie weghardloop van God se roeping af nie. Maar maak my so, ek is net mens, dit maak my angstig en ek het hierdie angs hier weer beleef en ek is bekommerd oor ons mense en ek is bekommerd oor wat gaan ons doen en wat kan ek doen en dan raak jy so angsbevange. Maar weet julle, wat maak jou angsbevang? Ek is hier vandag met jou gewees. Wat maak jou angstig? Angs beïnvloed baie keer ons lewens, ons verhoudings, ons visie, ons waarna toe ons op pad is. En snaaks genoeg die Bybel, ek wil nie ek sê snaaks genoeg nie, maar die Bybel sien angs raak en is nie 'n vreemde onderwerp in die Bybel nie. En daar sien ons hierso Psalms en ek wil dit vir jou lees. Dis nie ons teksvers nie. Psalm 55 vers 2 tot 10. Dan kom hier Psalm digter as skryf. Hy sê: "Luister na my gebed, o God. Moenie my smeekbede ignoreer nie. Luister asseblief en antwoord my, want my moeilikhede gee my nie rus nie. Ek is ontstel oor die dreiging van my vyande, oor die druk van die goddelose. Hulle bring ellende oor my en kweek vyandskap in hulle toorn. My hart pyn binne in my. Die angs van die dood kom oor my. Vrees en bewering oorweldig my. Ek kan nie ophou bewe nie." Het daar so gevoel. En dan kom ons, jy sien ons, Paulus kom in die Nuwe Testament, hier ou, het die helfte van die Nuwe Testament geskryf, en hy het so baanbreek werk vir die Here gekom, en dan kom hy in 1 Korintiërs 2 vers 3. Ek het na julle gekom in swakheid, angstig en vol huiwering. En dan kom ons mense, dikke mense, ja, maar dit is die mens, nou sien ons selfs Jesus het 'n angs tyd in sy lewe deurgegaan en ons sal gedink het dat Jesus wat hy was so gefokus in sy bediening en gedoen wat hy moes doen en goed en dan kom hy by hierdie kritiese oomblik waar hy angstig is. En dit sien ons in die tyd van Getsemane en ek wil dit net vir jou lees. Markus 14 vers 33 tot 36. Daarop neem hy, dis nou Jesus, Petrus en Jakobus en Johannes saam met hom. Toe pak in geweldige ontsteltenis en benoudheid hom. En hy sê vir hulle, ek is benoud tot sterwens toe. Bly hier en waak. Hy het toe 'n eentjie verder gegaan en op die grond neergeval en gebid, dat as dit moontlik was, die verskriklike uur wat aan die kom was by hom sou verbygaan. Abba, dit beteken Vader, het hy gebid. Vir u is alles moontlik. Neem tog hierdie beker van lyding van my weg. Maar doen
nogtans, nie wat ek wil nie, maar wat u wil. In jou angst, kan jy bid om te sê, Here, doe nogtans, nie wat ek wil nie, maar wat u wil. Die ding is, ek het dalk angst, maar hoe hanteer ek dit? Wat maak ek met die angst, dat dit nie my lewe so sal oorweldig nie? En Paulus kom en dan gee vir ons hierdie fantastiese tekstvers, hoe wat vir ons kan help, in Filippense 4, en dis ons tekstvers vir die dag, vers 6 tot 9. Hy sê daar so, moet oor niks besorg wees nie, maar maak het alles julle begeertes deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenwaardig is, wat een deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het, en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En God, wat die vrede gee, sal by julle wees. In hierdie tekstvers kry ons 'n paar gedagtes oor hoe ons te werk moet gaan met angs. En ek wil twee goed gedagtes hier vanmorgen by julle los rondom hierdie hele saak in hierdie tekstvers. Die eerste een, ons moet luister na ons besorgdheid en angstigheid. Kom ons wees eerlik. Om besorg en angstig te wees is nie verkeerd nie. Hulle sê jy kry twee soorte besorgdheid. Die goeie een, die gesonde een en die slegte een. Net die goeie een is die volgende. Paulus kom en hy sê ek is besorg oor die gemeente. Met ander woorde, dit is gesond want hy wil hê dit moet goed gaan met die gemeente. Ander een is nou meer vir die jonge ouens is as jy besorg is oor jou eksamen is dit 'n goeie ding wat dit gaan maak dat jy gaan leer. Maar as jy nie gaan besorg is, jy gaan jy nie leer nie. So dit is 'n goeie ding. En dan sien ons dit in die natuur. In die natuur het jy al gesien daar so die dassies. Hulle kyk gedurig op. Hoekom kyk hulle gedurig op? Want hulle is angstig en besorg dat daar nie 'n vyand vanuit die lug hulle sal kom aanval. Nou kon ons verder gaan en sê, okay, 'n bok gaan en hy sien daar soos 'n lekker sappige grasies en ek dink ons as mense doen dit. Oh, so lekker. Ek wil van daai grasies hê. Maar ongelukkig is daar tot leeu's. Maar hy gaan nie worry nie, want hy wil daai grasies hê. Wat doen hy? Wat doen die regte bok? Hy is besorg om nie daar te gaan en want hy weet sy lewe sal gevaar wees. Nee. Maar ek dink ons het baie keer soos dom bokke en gaan in daar waar die gevaar is om die gras te doen. Nou kom Paulus en hy sê, so ons moet hierdie slegte besorgdheid moet ons kan identifiseer, ons moet daarmee werk, ons moet daarmee iets doen. En dit wat ons daarmee moet doen, is dat ons nie uit ons eie kragheid dit sal hanteer nie, want baie keer wil ons angstigheid en besorgdheid op my eie manier hanteer en bewerk en probleme oplos met my eie planne. Wat sê Paulus hierso? Ons moet op 'n plek kom waar die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, ons harte en ons gedagtes besit neem, om hierdie saak te hanteer. Nou hoe hanteer ons hierdie saak, is om hierdie
probleme, hierdie besorgdheid uit die weg uit te doen. Maar die probleem is, ons kan nie dit net wegdoen nie. Kan ons. Probleme is altyd daar. Ons wil baie keer, en jy hoor dit baie keer in kerke, nee broer, dit net dit wat goed is, dit is wat Paulus ons nou daar sê, dit net wat goed is, loflik en wonderlik is, en vergeet van die ding, ek kan nie al nie saamstem. Wat probleme is nog steeds daar. Ek is nog steeds in 'n finansiële ding, ek is nog steeds met my verhoudingsprobleem, ek is nog steeds in die situasie waar ek is met die kanteer. Wat Paulus hier sê is, dat die vrede van God daarin sal werk en sal verander in jou lewe. Wat beteken dit? So met ander woorde, vrede moet besorgdheid vervang. Ek moet beweeg om van die angstigheid na die vrede toe te gaan, so dat ek in die vrede van God, want wanneer ek in die vrede is, kan ek die situasie beter aanpak. Wanneer het ek een beter perspektief om het te sien, om het te hanteer. Dit geef vir my alle oor om te kan sien om hierdie situasie te hanteer. Maar wat is dit? Dit beteken, daar waar vrede is, is nie besorgde nie. Waar daar besorgde is, is daar nie vrede nie. En wat is die probleem? Die probleem is, ons moet een ding besef. En dit is, vrede is nie die afwesigheid van ons probleme nie, maar die teenwoordigheid van God. En dit is wat ons in erkenning moet bring, is wanneer ek in sekere situasie is, wanneer daar angstigheid in my lewe is, dat ek die teenwoordigheid van God meer hoog sal ag in my lewe, om situasies te hanteer, as wat ek my gedagtes en my hart op die angstigheid fokus. Het beteken nie, het loop weg af van nie. Het beteken dat jy sit jou in die self in een ander perspektief in een ander situasie in. En die ander situasie is om myself in God in te sit, as ek het so mag sê, en het van God se perspektief uit na jou situasie te kyk. Dan kan ek het hanteer, want dan gaan God my help om die situasie anders te hanteer, om het op te los. En let wel, om het op te los, want God het ons nie vrygewaar van probleme en situasies nie, maar God het ons gevrywaar, en God het ons beloof dat hy altyd teenwoordig sal wees. En dit is wat ons moet sien, om te sien wat is die, om te luister na ons besorgdheid en angstigheid. Beteken as ek angstig is goddeloos? Nee. Het beteken dat ek moet weer op die plek kom waar ek my perspektief in raak kan kry en weer kan sien en kan luister. God roep ons daarna om in sy vrede in te kom. En die wêreld smag daarna. En die probleem is dat die kerk, hoor nou mooi, ek het laatst weer gesê, op Pinkster te gesê, ons hardloop te veel na opgemaakte goed in kerke, en dit is ook om sekere kerke altyd so op die hardloop is, om Pinkster aan mense te bewys, maar ons is nie opgevoed, om werkelijk waar, wat sê Jesus, ek roep julle om vredemakers te wees van die wereld. En jy kan nie anders sê om wat vredemakers te wees, dat jy nie ingeskakel is by die persoon vrede is nie. Maar nou hardloop ons, omdat die wereld soek na vrede, en die kerk soek na vrede, hoor nou mooi. En ons gee hierdie valse vrede met alle ander goeders, om mense op een plek te kry, so dat hulle dink hulle is ok, maar hulle is nie ok nie. Terwyl God vir ons roep om werkelijk waar mense van vrede te wees, en is ok om angstig te wees. Want in die angst, kom jy dan op een plek, om te herken, Here, ek het die vrede nodig. Dan die tweede gedagte. Hoe word my denke dan vrugbare grond waarin vrede kan groei? Hoe maak ek die move? Paulus kom en hy sê, ek en jy moet kom met gebed
dank sê ons. En maak al julle begeertes deur gebed en smeeking aan God bekend. Iemand het eendag gesê, hoor hierso, if you want energy, be thankful, because thankfulness produces energy. Ungratefulness saps energy. Ons kom gereeld na God toe, om vir hom te vra om ons te help, en te kla oor allerlei dinge. Maar hoe gereeld kom ons na God toe, soos Paulus sê, om dankbaar teenoor God te wees. Dankbaar, nie omdat ek in 'n situasie is wat nie lekker is, maar dankbaar, omdat God met my is, en saam met my is, en my help. En dis wat Paulus kom en hy sê, hierdie soort van goed, moet dit wees waarin jy dink. Dit wat ek dink, dit wat ek is. Hy sê, verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysbaardig is, wat het deeg of lofwaardige saak, daarom mag wees, daarom moet julle julle gedagtes rig. Is makliker gesê as om te doen. Maar wat eintlik Paulus hier so sê is, dat ek, wat jy sien, baie keer kom die duivel, en hy kom sit 'n halwe dingetjie in jou gedagtes. Hy los jou. Hy kan ook vakantie op die beach. Maar hy weet ons as mense is so, ek kan met halwe stupid iets in jou kop en sit, en jy gaan hardloop daarmee en jy maak 'n mos ook van 'n berg af. En jy maak jou gedagtes, jou self so siek met wat jy dink. Hy het klaar gelos. En dan dink ons is nog besig met die duivel, hy is al lank al weg, maar ons is nog besig met daai gedagte. Nou sê Paulus, jou gedagtes moet so wees, dat jy altyd bewus sal wees met wat jy glo. Wees altyd bewus met wat jy glo, want dit gaan bepaal of jou gedagtes rein is, jou gedagtes loflik is, en of jou gedagtes reg ingestel is. Want as jou geloofstruktuur reg is, en dit wat jy glo, en dit waartoe jou pad is reg is, maak nie saak wat se gedagtes oor jou pad kom en wat se goed mense, want mense kom en hulle sit ook negatiewe goed in jou lewens, en hulle paar dood oor jou lewe. Op baie verskillende maniere. En baie keer glo ons hulle. Maak nie saak wat die mense sê, of wat mense van jou dink nie. As jou geloofstruktuur reg is, en wat is die geloofstruktuur? Is om aan God te wees. En te glo dat hy saam met jou is, en dat hy saam met jou die pad sal stap. Sal jy vredevolle mens aan die ander kant uit. So hoe beweeg ek? Ek kry my geloof, my fokus, op hierdie plek, dat God werklik waar, met die vrede my hart sal sit, dat ek beweeg vanuit geloof. Is geloof ontkenning? Nee. Geloof is om te sê, dat ek juist, in wat die situasie, deurgedra sal word, onder God my. Dis my boodskap volgende vir jou. Mag ons movable mense wees, vol van God se vrede, sodat ons vredemakers in hierdie wêreld sal wees. Here, baie dankie dat ongeag van moeilikhede, van dinge wat ons pla, Here, daar is soveel dinge wat ons so angstig maak en kan maak. Bid ek vir oggend, Here, dat U ons sal help om
mense van vrede te wees. Nie wêreldse vrede nie, want wêreldse vrede is 'n valse vrede, omdat die een wat vrede is, nie daarin is nie. Maar dat ons mense sal wees van vrede, omdat ons weet dat God is met ons. En wat ook al die situasie is, probleem is wat ons angstig maak, help ons die vrede in ons lewe, die vrede in ons lewe te vind en te verstaan, so dat ons mense van geloof sal wees. En maak nie saak, Here, wat se probleem en situasie ons pad kom nie, ons is sal hanteer, want die vrede vir ons is met ons. Daarom bid ek vanmôre